ons is besig met ons reeks dit terwyl hy net die aansit wat ons gepaard met liefde gemaak hoe God met ons met liefde paart. Verlede week het ons gekyk oor laat staan goed wat jou weghou van God af en wat jou weghou van verhoudings af laat staan. Maak klaar daarmee. Nou vandag gaan ons kyk oor hierdie woordjie wat ons op eie hoor en sê, wat is fout? As iemand vir jy die vraag vraag, ken jy natuurlijk wat die antwoord is. Maar ek wil vanmorgen vir jou stilstaan, want as iemand na jou toe kom, nou hierdie enkie het op twee kante story. Nou dit is die ene wat die vraag van die ene wat die vraag ontvang, het gemengde reaksie ontdek hierdie. Wil eers vir jou vraag, as ek vir jou vraag, wat is fout, hoe gaan jy nou reageer? Wat kom nou in jou kop op? Al die goed wat fout is. En gewoonlike reaksie is die persoon vir wie dit gevra word, het hierdie reaksie met kom van jy? Wat heb ek jou te doen? Wat sien jy nou alweer? Is dit vir? Of die persoon wat die vraag vraag en kry daar die reaksie sien maar ek het maar net gevra. Wat is fout? Kom, byt jy my kop af? Is maar een onmeervoudige vraagie. Maar jy sien dit. Die ou wat het ontvang, wanneer jy vir iemand vraag wat is fout, beteken dit, hy is nie goed genoeg nie. Dis hoe hy dit optel. Wanneer jy sê, daar is fout met die rugby, is dit daar nou, soos Christus en kyk wat hulle nou verloor het, tegen die Lions, net so by the way, vir die wat rugby kyk. As jy sê, daar is fout, is dit voetfoute, wat jy al gemaakt het? Is daar fout met jou hande? Is daar fout met jou oor? As jy sê, wat is fout by jou werk, is dit omdat jy nie jou werk doen nie? Is dit omdat jy misvat? Is dit omdat jy nie genoeg goed het om jou werk mee te doen nie? As jy vraag wat is fout in jou huwelik, is dit jy wat nou nie skuldig is? Is dit net al net wat die fout is? Hoekom pik allemaal net op my? Is so ons voel. Dan die ene wat vraag, en hierdie, of is insincerity wat ek vraag, wat is fout? Maar baie keer, waar ek vraag, wat is fout, want ek is eigenlijk maar net nieuwsgierig om uit te vind wat in jou leven gaat. Hoekom jy so afleek vandag? Maar hier so is die ding. Die ding is, as een mens die vraag na jou toe gevraag om wat is fout, is daar iets wat praat in jou lewe. En die ding is, in allemaal van ons levens is daar iets wat praat. Al is het hoe gehoor, al is het hoe praat daar iets in ons levens. En die probleem met dit is, om dat daar iets plaag, kan ek nie recht functioneer, soos wat ek moet functioneer. Maar daar is iets wat plaag. Dit is soos een klippie. Het jy al een klippie in jou skoen gehad? Hy is so klein, maar hy beïnvloed jou hele gestel.
En as baie keer goed in ons lewens wat ons nie by uitkom nie waarvoor God ons gehoop het, maar daar's goed in ons lewens wat ons pla en omdat dit ons pla kan ons nie reg funksioneer nie. Want hoekom? Die eerste ding, dit wat ons pla vat ons fokus op weg van dit wat dan belangrik is. Dit wat ons pla vat ons krag weg om te doen wat God ons voorgeroep het. Dit wat ons pla, maak ons lam om te beweeg waarna toe God ons verlei om te beweeg. En let nou wel, wat het jy nou gehoor het ek sê? Dit wat ons pla, die hele fokus is op wat ons pla. En ja, en vandag se lewe is daar so baie goed, nie net in my persoonlike gestel wat praat nie, maar daar's goed in die wêreld, daar's goed in die land, daar's goed in mense, daar's goed in verhoudings. Hoewel is daar goed wat pla en dit raak al hoe erger. En dit pla ons mense net al meer en toe ek nou buite gestaan het, toe kom Els Beffen en sy pa, nou juist hoe sy die mense geervaar gister van hulle aflei. Want dit is so, ons mense vandag, selfs in die kerk, ons is af, want daar is te veel goed in ons lewens wat ons elke dag pla, en is veronderstel om ons nie te pla. Hoekom nie? Dis wat die fokus is te gerig op die mens, en dit wat op pla, en in plaas van dit wat nou toe God ons geroep het, hoor gou hierso. Matteus 11 vers 28 en 29 van die Bybel. Jesus praat hierso. Jy's met mense wat gepla is. Hy sê: "Kom na my toe. Almal wat vermoei en belas is. Kom na my toe, jy wat gepla is. En ek sal julle rus gee." Dis 'n belofte. Ek sal dit vir julle gee. Neem my juk op en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart. En julle sal rus vind vir julle siele. Dan vers 30. Want my juk is sag en my las is lig. Hier is dit. Ons as mense voor die vraag, wat plan jy? Wat irriteer jy? Hoekom lyk jy so af? Het jy agtergekom in die teksvers? Voor Jesus nie. Hy sê nie, wat plan jy? Hy nooi jy. Wat Jesus weet, dat in almal van ons lewens is daar altyd iets wat ons gedurig pla. En omdat daar altyd iets is wat gedurig pla, hokkies op wat dit is in jou lewe nie, nooi Jesus ons uit om te sê, moenie gepla wees nie, moenie so aflei nie, moenie so wees wat altyd daar fout is nie, want ek nooi jou dat daar vir jou en vir my lewe sodat daar vir my vir jou vrede kan wees. Hy sê op 'n kol, in hierdie wêreld gaan jy nie vrede kry nie, maar ek gee vir jou vrede. Want in hierdie wêreld kan die mens nie vrede uitdoen as hulle nie vrede in God gevind het nie. En hy nooi vir my vir jou in ons situasies, in jou omstandighede, in jou moeilikheid, want hy het ons nie genooi om uit die moeilikheid uit te wees. Let wel, dis wat die kerk verkondig in hierdie era, is dat as jy 'n Christen is, dan gaan jy nooit moeilikheid kry. Dis nie waar nie. Want dan is die Bybel 'n foutiewe boek. Kom ons praat dan van fout. Want hy
preek juist daar oor Paulus en al die mense wat in omstandighede gesit het. Juist omdat hulle Christen is. Maar hy sê, as jy in die omstandighede is, as jy vanke het, as jy belas is, nooi ek jou om by my te kom haal. Rus, vrede. Want dit is dit wat hy vir ons gee, sagmoedig, nederig. En dit is wat dagmaal vanmôre kom en vir ons wil vertel. In hierdie wêreld, wanneer dit so sleg gaan, wanneer ons liggaam gebroken is, wanneer omstandighede nie so lekker is, wanneer die lewe vir my nie sin maak, wanneer ek nie antwoorde kry nie, het hy vir ons gesterf en het opgestaan, sodat daar vir ons lewe kan wees. En dit is nie maar net nog 'n storie nie, wat hulle graag wil vir ons wil vertel. Dit is 'n werklike. En as ons werklik word, en dit wat ek laas week gesê, partykeer moet ons op 'n plek kom en besef, dat die kerk nie net 'n plek moet wees vir show nie. Want die kerk het so 'n show business geword, dat ons die lewe gemis het. En mense is op soek na die lewe. En ons, wat die lewe weet en kan ken, moet begin lewe, omdat ons genooi is. Daar uitnodiging het nog nie gestop nie. En het sal nooit stop tot die dag van Jesus Christus op die wolke kom. So tot dan is ons uitgenooi om te sê, Here, maak nie saak wat fout in my lewe is. Maak nie saak wat die klippe in my skoene is nie. Ek sal rus omdat U my genooi. Hoekom het hy ons genooi, is my vraag. Is omdat hy ons so lief het. Hy het jou en vir my so, so lief. Dat hy nie wil hee, dat al die goed van die wêreld ons so beklik en onder beklui nie. Maar dat ons juist sekerheid moet hê. Wat kom ek sê vir julle? Juist nou in hierdie tyd, in hierdie eeuw waarin ons leef, waar jy nou voel, alles in hierdie land is onseker. Alles in hierdie wêreld maak nie sin. Dit gaan nog erger. Nie oor politiek nie. Nie oor sekere mense nie. Omdat God gesê het, gebeur. En hy het gesê, maar te midde van dit, hou moed, want ek is met julle. En ons moet ook op besef kom, dat ons hoop en ons toekoms vir nou en vir daar is nie gesetel in dit wat ek nou en hier beleef, maar is gesetel in Christus. Dis wat nogal sê. Want in Christus is daar die opstanding. In Christus is daar die hoop. In Christus is daar die vrede. In Christus is ek veilig. Dat al kom hulle en doen wat, wie ook al,
omdat ek in Christus is, het ek rus. So dat wanneer mense dan na jou toe kom en vir jou vraag, wat is fout? Dan gaan jy vir hulle kan sê, wat fout is, is dat ek nie genoeg van Christus in my lewe kan kry nie, so dat dit wat fout is, al hoe minder realiteit in my lewe sal hê, omdat Christus dan oorskry. Daar wil ek jou aanmoedig, in liefde, nooi hy vir môre vir my en vir jou, om onsself in te burger, al hoe meer in Christus, so dat, wat een foute ook al daar is, wat ek dink ons allemaal het herken, as iemand vandag ons wil vraag, wat foute is, maar wat ook al foute daar is, dit sal in die skadu weer, sal beweeg van Christus, omdat Christus, nommer 1 in my lewe is. So dat wat die foute ook al daar is, uitgesorteer sal word, nie deur my krag of deur dit wat in my lewe so goed is nie, maar omdat Christus my lei en help. Kom ek sê vir julle, dit is juist nou hierdie tyd as gemeente, dat ons al hoe meer ons fokus sal burg om Christus. En ek het verlede week, het ek het vir julle genoem, het ek een geval gehad, waarvan, van een ou wat na mense toegekom het, en vir hulle vertel het van hoe sleg hulle is, en valse profete is, omdat hy alles weet. Dit is die era van die kerk waar ons beweeg. Is nie hoe wonderlik jy is nie, en hoe alles jy nie weet nie. Maar die, dit waar jy gaan gemeen word, in hierdie era, is hoe in Christus jy is. Want Jesus self het gesê, hieraan sal ons julle ken. Hieraan sal die wêreld julle ken. Nie aan die kerk waar jy behoort nie. Nie aan die hoeveel ure jy bid nie. Nie aan hoeveel Bybelkennis en tekstverse jy ken nie. Hoor, dit is alles belangrik. Ek sê dit belangrik. Maar hieraan sal ons die wêreld julle ken, aan die vrug wat jy en ek dra. En die vrug wat ek en jy gaan dra, gaan al hoe meer duideliker word, juist in die donker wêreld, maar duideliker word, hoe meer ons ingeburger in Christus. Ek wil jou vanmorgen nooi, ons gaan nagmaal hê, met al jou foute, en goed wat so jou beswaar en jou afdruk, en jou rus steel, waar staan jy vandag in Christus? En ek wil jou nooi, te sê, Heere, ek wil meer en jy kom. Ek wil meer toelaat dat jy my beïnvloed. Ek wil meer toelaat dat jy deur my sal leer. En dat die vrug wat ek dra in hierdie eeuw, die vrug van jy, dit sal nie wat jy wil hê, ek wil dra. Heere, baie dankie dat jy ons nooi het. Ons wat soveel vol foute en tekortkoming is in het, nooi jy ons op by jy te kom sê en te kom kry wat jy vir ons het.
Dat wat so swaar is, Here, vat U weg en U gee vir ons eras, eeuwig. Dit is lig. Dit is goed vir my. En ek wil bid, Here, dat U vir ons elkeen dit sal gee. So dat wanneer ons hier uitgaan, Here, is alles sal kyk na alles wat rondom ons gebeur, omdat ons in Christus is. Bid dit vandag, dat U ons in sy help, om juist in hierdie donker uur te leef. En ek dank U vir Jesus naam.